Het is my voorreg om hier te wees, ek het 20 keer ten minste nee gesê vir Dominee Johan, en hier staan ek buitendien voor u. Dis 'n Pinksterreeks, bietjie anders as wat julle dalk gewoond sal wees, en natuurlijk as hulle vir my vra om 'n Pinksterreeks te hou, dan is het gewoonlik heeltemal anders as die normale. En ek het een gebed, ek het een diep gebed in my hart. Net is dat in hierdie tyd, jy iets sal beleef van die Here soos jy nog nooit onbeleef het nie. Dat jy meer sal leer as wat jy nog ooit geleer het. My gebed is dat jy iets sal beleef van die Here wat net vir jou sal sê in die einde, ek is absoluut verbaas oor wie my Here is. So, luister gou mooi. I want to blow your mind. Hoe klink dit? Nie oor wat ek gaan sê nie. Selfs nie eens oor die inhoud nie. Maar jy na hierdie reeks een ding gaan sê, en dit is, nog nooit het ek geweet, dis wie God is, dis wat hy doen, dis waar ek in pas, en dat het vir jou absoluut asemrowend sal wees. So raai wat is die reeks waar ons gaan met jou praat? Die feeste van die Here. Nou jy weet seker was dan dit in die Bybel, nee, so ek gaan nou sê, ons gaan saam lees, en gaan ek nie sê waaruit nie, so u gaan weet, nee. Kom ek help julle, dit is in Leviticus 23. Die eerste vraag wat jy in jou gemoed het, is wat op aarde lees ons uit Leviticus, wat het ek te doen met Leviticus, jy gaan leer. Leviticus 23 vanaf vers 1. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, die feestye van die Here wat julle moet uitroep as heilige samekomste, dit is my feestye. Ses dae lang moet werk gedoen word, maar op die sewende dag is dit die dag van volkome rus, 'n heilige vierdag. Geen werk mag julle doen nie, dit is 'n sabbat van die Here in al julle woonplekke. Dit is die feestye van die Here, die heilige vier dae wat julle moet uitroep op hulle bepaalde tyd. In die eerste maand, op die 14de van die maand, teen die aand, dit is die Pasga van die Here. En op die 15de dag van die maand, van hierdie maand, is die feest van die ongesierde brode van die Here. Sewe dae lank moet julle ongesierde brode eet. Op die eerste dag moet daar vir julle 'n heilige vierdag wees, geen beroepswerk mag julle doen nie. Maar julle moet 7 dae lank aan die Here 'n vuuroffer bring. Op die 7de dag moet daar 'n heilige vierdag wees, geen beroepswerk mag julle doen nie. Tot sover uit die Here se woord. Meeste kinders van die Here verstaan nie waarom die feeste nie. Julle weet ons het, as ons by Pinksterfees kom, is een van die feeste, reg? Is logies, nee? Maar as 7 van hulle. En baie kinders van die Here verstaan nie waarom het ons in die Here se woord letterlik die die boek Leviticus en wat het dit nog met ons te doen nie. Dis een van die groot vrae wat mense in hulle hart het. Ek meen, die boek Leviticus, ek meen, is ver in die Ou Testament, het alles met die Leviete te doen, wat het dit met my te doen, soos Ou Testament. Het is ver weg in die verlede. Wel, kom ek help vir jou. Die boek Leviticus het alles met jou te doen, weet jy dit? Het is een boek speciaal geskryf vir die Leviete. Het is eindelijk, kom ek help jou, geskryf vir die priesters. So, dit is die boek van die priesters. Ek hoop het lei af jou iewers een klokkie. Want jy sien, in die Nuwe Testament kom jy by Openbaring hoofstuk 1, vers 5 en 6, en daar staan die volgende woorde, aan hom wat ons lief gehad het en ons van ons sondes gewas het in sy bloed, en ons konings en priesters gemaak het. In die Nuwe Testament, wie is 'n kind van die Here? 'N koning en 'n priester. Ek is 'n priester. Ek is 'n priester in die koninkryk van die Here,
Dis die deel van die nieuwe verbond, dis deel van een kind van die Here se roeping in sy leven is om een priester te wees. So daar is een boek geskrywe, baie speciaal net vir jou. Hy staan in die Oud Testament. En wie jy is, en hoe jy moet functioneer, is alles binnen in hierdie boek. Die feeste is een vervulling in Christus, maar is ook die feeste wat ons in ons leven vier. Behalve dit, die offers is deel van die offers wat elke kind van die Here moet bring in sy leven. So ek wil jy moet iets verstaan. Die boek van Leviticus is die boek wat speciaal geskryf is hoe jy moet functioneer. Wanneer ons by die feeste kom, dan moet jy iets verstaan. Dis nie die Joodse feeste nie, dis die volgende ding wat ons baie keer fout mee maak. Kinders van die Here sê, wat het ons met die Joodse feeste te doen? Weet jy is nie die Joodse feeste nie? Ek het so pas vir u gelees uit Leviticus 23, dat die Here sê, dit is my feeste. Dit is nie Joodse feeste nie. Hierdie is Godse feeste. En hy het elke feest op een baie speciale manier en rede vir ons geskryf. En die oomblik wanneer jy dit begin verstaan, dan gaan jy achterkom waarvoor die feeste daar is en die werklike betekenis daarvan. Kom ons vertel jou iets oor die feeste. Eerste ding. Daar staan in die Bybel, dit is die vastgestelde tye. Die woordjie in oorspronkelijke taal hier is appointed times. Luister gou mooi. This is the appointed times of the Lord. Wie wat is appointed times? Die woord appointed letterlijk in die oorspronkelijke taal beteken iets interessant. Dis soos 'n rehearsal. Dis die naaste wat jy kan kry aan die woord. Dit is 'n rehearsal. Wat is 'n rehearsal? As ons het toneel gaan opvoer, dan gaan ons voor die tyd een rehearsal hou. Die rehearsal, ons gaan die hele toneel opvoer hier, asof dit die werklike een is. En hier gaan mense optree, ons gaan geen onderbreking sê nie, die hele rehearsal gaan hier plaasvind, en op die ou einde, as ons daar rehearsal gedoen het, gaan ons iets laat gebeur. Dis die voorskou van wat eindelijk gaan gebeur op die ou einde. Verstaan jy dit? Dis 'n rehearsal. So hierdie feeste, het die Here gesê, is 'n rehearsal. Julle gaan dit oefen. En dan gaan dit een of ander tyd 'n werklikheid word. So julle oefen iets en later word dit 'n werklikheid. Wanneer jy deur die 7 feeste elke jaar beweeg, gebeur iets baie interessant. Dit is 'n vooruitskouing van wat voorlê en ons oefen dit reg deur die jaar. Elke jaar oefen jy goed wat voorlê in die toekoms. Elke keer dieselfde goed. Israel sou jaar vir jaar 'n program oefen wat later die hele wêreldse geskiedenis gou word. Die 7 feeste is niks anders as 'n vervulling van dit wat in die toekoms gelê het nie. Kom ons vertel jou wat dit is. As jy na die 7 feeste kyk, dan kom jy achter dat daar is 'n baie speciale plan van die Here gewees vir die wêreldse geskiedenis. Israel oefen elke keer daardie hele program. Kom ek wys jou wat dit is. Jy sal sien die 7 feeste word opgedeel, 4 van hulle is by mekaar en 3 is by mekaar. Kan jy dit sien? Dis hoe dit werk. Hierdie vind plaas, die eerste 4 vind plaas binne in die herfs. Ek vra verskoning, in die lente, hierdie vind plaas in die herfs, die laaste 3 vind plaas in die herfs. Is met my.
Kan jy sien dat hulle is by mekaar hierdie? En hierdie drie is by mekaar. Wat mense nooit besef het nie is, letterlik dat daar is 'n breek van 3 maande tussen hulle. Wat beteken dit? Dis baie eenvoudig, daar kry jy dit van paasfees, Pesha, die eerste drie vind plaas in die eerste drie dae. 'N wagtydperk van presies 49 dae plus 1 dag, en dis wat ons ken as Pinkster. Daarna 'n 3 maande wagtydperk, en dan is dit Rosh Hosanna, of die blaas van die basuine. Na dit is dit Yom Kippur, of die Groot Versoendag. En laaste is dit Sukkot, of die fees van die tabernakels. Al 7 feeste vind plaas in net 2 tye, in die lente en in die herfs. Wanneer jy kyk na die eerste feeste in die lente, wys dit op Jesus se eerste koms na die aarde. Wanneer jy kyk na die laaste drie, is dit die wederkoms. So die Heer het gesê, dit gaan 'n rehearsal wees. Julle gaan letterlik 'n opvoering hou. Elke fees verduidelik die eerste koms van Jesus. 'N wagtydperk tussenin, en ons ken dit as die kerktydperk. Daar's 'n hele wagtydperk tussen die eerste koms en die tweede koms, as jy met my. En nou die Heere gesê, hierdie vind by mekaar plaas, die laaste drie vind by mekaar plaas. Baie belangrik, die kerktydperk is tussenin. So Israel het die eerste koms opgevoer, kan ek die woorde gebruik. En hulle voer die tweede koms op. Jaar vir jaar, die hele program vir God, vir die geskiedenis van die wêreld, is vasgevang binne die feeste. Wanneer jy dit verstaan, verstaan jy hoekom die Here gesê het, dis nie Joodse feeste nie, dit is God se feeste, maak dit sin. En nou gaan jy agterkom dat meeste Christene vier Paasfees en Pinksterfees, hulle verstaan nie, daar's twee feeste tussenin nie. Meeste kinders van die Here vier glad nie die laaste drie nie, en dis die wederkomsfeeste. Ek wil sê, dis fout. Hoekom vier ons twee feeste terwyl daar 7 moet wees? Daar is fout. Nêrens vat ons julle terug om weer Jode te word nie. Julle weet, daar's 'n hele beweging nou in die wêreld van die Hebraic roots, wat jou terugvat, jy moet nou weer 'n Jood word, reg? Dis die grootste fout wat jy kan doen in jou lewe. Ons is nie Jode nie. Ons word nie weer Jode nie. Jy kan nie twee verbonde probeer behartig nie. Ons is in die nuwe verbond. Ons is nie in die ou verbond nie. Hierdie is nie beperk vir die ou verbond nie. Ons is die nasies wat tot bekering sou kom en by Jesus sou uitkom. Maar die feeste is nog steeds op ons van toepassing, want dit vertel vir jou die eerste koms van Jesus en dit vertel vir jou die wederkoms van Jesus. Ons gaan so vinnig een keer terug en dan praat ons net verder. Wat ook interessant is, en ek noem het net, miskien is het as iemand hou van detail, dis verskrikkelijk interessant hoe die feeste werk. 7 feeste gaan dadelijk vir iets sê. Jy gaan agterkom, dit werk op grond van die menorah. Kan jy dit sien? Ek weet nie of jy besef nie, maar daar is verborge menorahs in die Bybel. Nie wat is verborge menorahs? Julle ken die menorah, nie? Binnen die tempel gestaan, maar daar die menorah het 'n verskriklike diep boodskap. Elke een van hierdie punte van die menorah het 'n baie spesiale boodskap. Hy het 'n betekenis en hy het 'n naam. Nou verder in die Bybel gaan jy leer dat elke een van hierdie arms van die menorah het ook een van die feeste wat hy inhou. En dit val presies in by die naam van die spesifieke been van die menorah.
Dis 'n vervulling wat plaasvind en kom ons vertel precies so 'n oomblik vir jou wat het is. Daar vind jy die eerste vier feeste, die middelste een is Pentecost, nee? Pinksterfees. Die middelste een is altyd Godse teenwoordigheid. Ek wens ek het tyd gehad, ek gaan julle uur of twee ure besig hou net met dit. Dis baie diep. Oral in jou Bybel, wanneer jy agterkom, daar is menorahs reg deur jou Bybel. Middelste een is altyd die Here se teenwoordigheid. Wat het op Pinkster gebeur? Heilige Gees is uitgestort binne in ons hart en die Here kom woon nou binne in ons. Genesis 1 vers 1, die eerste vers in jou Bybel, vorm 'n menorah, hy het 7 woorde in Hebreeus. Die middelste ene is alef taf, en julle predikant het al gepraat met julle daaroor. Dis Jesus Christus. Hy vind Jesus in die middel. Wanneer jy kyk na die eerste 7 dae in Genesis 1, vind jy weer 'n menorah, en die middelste een is die oomblik toe die Here die lig daar stel vir die mens. In die son, maan en sterre. Gaan reg deur die Bybel en jy kom agter dat daar's menorahs en net of jy te wys hoe interessant is dit. Kyk vir 'n oomblik. Weet jy dat die menorah so gebrand in die tempel? Nie al die vlammetjies het reg op gestaan. Dis een van die groot wonderwerke van die tempel is al die vlammetjies het oorgeleun na die middelste vlam. En die middelste vlam beteken God se teenwoordigheid of Jesus Christus. Wanneer jy begin kyk na die menorahs deur die Bybel, kom jy agter tot in die boek van Openbaring vind jy dit. Alles vervulling van die wonderlikste dieptes en ek het nie tyd nie, ek wens ek het tyd gehad om dit te verduidelik. Dit gaan so 'n paar ure vat net om daarby uit te kom. Daar kry jy die name, die betekenisse, die vervulling in die verskillende bene van dit en net iets interessant. Ons het vir jou gesê die menorah wys hier na Jesus Christus, die vervulling alles in hom. Hier is Jesus se naam in Hebreeus. Yeshua. Dis sy naam in Hebreeus. En die oomblik as jy sy naam in Hebreeus skryf, raai hoe lyk dit? 7 vlammetjies is bo sy naam. Kyk dan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jesus is die vervulling ook van daai menorah. Die hele Bybel, die hele Ou Testament en Nuwe Testament pas by mekaar in. Verstaan nie die goed nie en jy mis verskriklik baie inligting en wonderlike dinge wat jy eintlik kan verstaan. So wanneer ons by die feeste gaan stilstaan, gaan jy agterkom die eerste koms van Jesus en jy gaan agterkom die tweede koms van Jesus. Vir meeste mense is die tweede koms van Jesus in die feeste totaal onbekend. Wat beteken daai laaste drie feeste? Kyk mooi. Op die 7de maand, die eerste dag, dan is dit Rosh Hashanah, die blaas van die basuine. Wat lees ons in die Nuwe Testament, wat gaan gebeur presies op 'n spesifieke dag? Die blaas van die basuine. Ons ken dit as die wegraping. Dis die wederkoms wat daar gaan plaasvind. Die basuine gaan blaas en raai wat gebeur met hierdie hele feeste. Die oomblik as Rosh Hashanah plaasvind en reg oor die hele Israel op een dag vir 100 keer blaas hulle die basuin. Vriende, dis iets fantasties om te beleef. In September maand op die eerste van die 7de maand. Daai oomblik wanneer hulle dit doen, heenwysing na die oomblik wanneer Jesus sy kinders kom haal. Wat gebeur daarna? Dis interessant, 10 dae. 10 dae van oordeel. Die hele volk Israel begin treur. Hulle noem het ook die benoudheid van Jakob. Hulle gaan deur 'n tyd waar
allemaal hartseer is. Hulle belei hulle sondes. Hulle sê, Here, ons is jammer. Here, ons is verkeerd. 10 dae lang. Wat gebeur die oomblik as die Here sy kinders kom haal? Na die wegraping. Die benoudheid van Jakob. Ons ken dit as die groot verdrukking. Het is binnen die feeste ingebouw. En dan belei hulle sondes vir 10 dae lang. En dan die groot versoendag vind plaas op die 10de van die, van, die 7de maand. En dit is wat in vervulling kom in Sagaria hoofstuk 14. Die Bijbel sê vir ons, dis die dag. Wanneer Israel vir die eerste keer die Messias aanvaar en hulle sondes word weggeneem. Op die groot versoendag gaan die hoëpriester in die allerheiligste in, doen versoening vir die volk. En is die 2 bokke wat een gaan weg, een word doodgemaak. Hy sterf hulle sondes en hulle kry vergifnis van sondes. Ons ken dit as die wederkoms. Wanneer Jesus sy voet op die olyfberg sit, Israel kom tot bekering. Hulle lewens draai om. Hulle aanvaar vir die eerste keer die Messias. En dis wat ons deel kry van die feeste. Die groot versoendag. Op die 15de van die 7de maand vind nog iets plaas. Die feest van die tabernakels. Dan gaan hulle uit buitenkant toe. Hulle eet vruchte. Hulle slaan 'n huis buitenkant op in die natuur en hulle bly buitenkant. Wat gebeur wanneer Jesus terugkom, sit sy voet op die olyfberg neer? Wat gebeur dan? Baie interessant. Die 1000-jarige vrederyk vind plaas. Wat eet ons in die 1000-jarige vrederyk? Sorry vir almal julle van julle wat so lief is vir die steik hoor. Dis verby. Dis vrugte. Dis al wat ons gaan eet. Net vrugte. En die natuur verander en alles verander en 'n vrede breek aan vir 1000 jaar lang. So wat ons vir jou sê is dat die 7 feeste vertel die eerste en tweede koms. Julle is by my. Julle verstaan die woord dat dis 'n rehearsal. Dit is niks anders as 'n oefening wat ons deurmaak van 'n werklikheid wat kom in die toekoms. Wanneer jy die feeste vier, doen jy iets. Jy verkondig sy eerste koms. En jy verkondig sy tweede koms. Maak het sin? Nou ek wil vandag vir jou iets baie spesiaal noem. En dit gaan wees oor 'n baie spesiale gebeurtenis wat plaasgevind het. 'N man met die naam van Zola Levit het iets ontdek. Hy is 'n messiaanse Jood. Hy was besig om 'n boek te skryf. Terwyl hy die boek skryf, wat gaan oor a child is born, gaan het oor kinderopvoeding en hoe ouers met hulle kinders moet werk, en hy gaan na een gynekoloog toe en sê, vertel gou vir my iets, ek wil by jou weet, net oor die geboorte en voor die geboorte, hoe vind dit plaas, die vorming van 'n babiekie binnen in die moeder, vertel my alles, want ek wil het deel maak van die boek, ek wil het deel maak van die inleiding. Hierdie gynekoloog het toe vir hom begin verduidelik oor wat gebeur binnen in 'n ma se skoot, wanneer daai klein babiekie gevorm word. En die gynekoloog sê, daar sekere stadiums wat plaasvind. En terwyl hierdie diep ou kind van die Here besig is om te luister, begin hierdie gynekoloog vertel, hy sê, ag, dis algemene kennis, en dit is dat ons allemaal ontstaan daar in die baarmoeder van die ma met by die eierstokke. En daar by die eierstokke vorm daar 1 selletjie. Daai 1 selletjie gaan losbreek en gaan begin beweeg. Beweeg hy in die eierstok in en toe sê die gynekoloog iets baie interessant. Hy sê vandat hierdie eiertjie ontstaan, net om vir jou te sê, dis jy, baie lank gelede. Mikroskopies, dis jy. Wow, jy was 1 selletjie. Daai was eintlik 'n halwe sel. Saam met die spermpie vorm het 1 sel. Nou wat gebeur is, daar die klein selletjie breek los en
Hy begin beweeg. En soos wat hy beweeg, gaan hy op die 14de dag op 'n plek kom daar waar hy bevrug kan word deur die spermselletjie. En die ginekoloog sê die volgende woorde: Weet jy dis wanneer daar die klein selletjie vir die eerste keer bloed gaan kry? En dan gaan hierdie selletjie lewe. En dit moet plaasvind binne 24 uur of die selletjie gaan dood. En vir die eerste keer luister Zola Levitt op 'n manier wat hy nog nooit in sy lewe gehoor het nie. Hy sê, wat is snaaks? Dis die eerste fees vind plaas op die eerste maand, die 14de dag. Dis interessant dat dit presies ooreenstem met ons geboorte, met die manier hoe ons tot stand gekom het. Met ander woorde, dis ook die tyd waar die bloed aan die deurkosyne gesmeer word. U weet dat op die eerste maand, die 14de van die dag, het iets plaasgevind. Juis op daai dag smeer hulle die bloed aan die deurkosyne. En dan stap die engel van dood verby en Israel lewe. Sê met my. Weet jy dat jou bloed het eers op die 14de van jou bestaansdag by jou uitgekom? Weet jy dit? Weet jy dat jy geen bloed het in jou van jou maaf nie? Geen. Nie een druppel bloed vloei in jou van jou ma nie. Jou bloed kom net van jou pa af. Weet jy dit? Nou weet jy dit. Dit het deur die spermselletjie gekom en hy die bloed gebring. Die bloed het gemaak dat jy lewe. En het moet plaasvind op die 14de van die eerste maand. Net om vir u te sê, elke persoon wat hier sit in hierdie gebou en elke mens wat vandag lewe op aarde, het ontstaan op die 14de dag van sy eerste maand. Wow. En dit het presiese ooreenstemming met wat plaasvind op Paasfees. En die eerste keer toe Zola Levitt luister na hierdie aanbieding van 'n ginekoloog, toe sê hy, ek het nooit gedink dat die eerste fees en my ontvangenis het presies op dieselfde oomblik 'n gebeurtenis plaasgevind nie. Maar die ginekoloog gaan verder en sê wel, en dan vind daar nog iets plaas, ekskuus, ek mis een gedagte, en vir die eerste keer ontdek hy dat op die sedermaal, wat ons vanaand gaan vier, is daar 'n eier. Hy het nooit geweet waarom is daar 'n eier op die bord nie. En toe kom hy agter, maar dit is daar die eiertjie, daai eierselletjie, waarvan dit praat, van waar ek vandaan kom. En vir die eerste keer maak dinge sin, soos nog nooit in sy lewe nie. En die ginekoloog begin verder verduidelik en sê, dan na bevrugting het hierdie eiertjie 24 uur om te begin lewe. Hy moet vermeerder. Die twee nukleuse kom by mekaar, lang storie kort te maak, op die ou einde vorm dit al die kromosome kom by mekaar en vir hulle het 24 uur om dit te doen. Anders te sterf daardie selletjie. Twee selletjies letterlik, die spermpie en die eierselletjie gee hulle lewens. Hulle sterf om 'n nuwe lewetjie te vorm. Binne 24 uur. En Zola Levitt luister, hy sê, maar kan dit waar wees? Dis die tweede fees. Weet jy wat doen hulle by die tweede fees? Hulle vat saad en hulle sit dit in die grond en hulle begrawe dit. Jesus vervul Paasfees, reg? Hy is die lam wat gesterf het.
Net daarna begrawe hulle hom. Die Jode het nooit geweet dat as ons die saad vat en ons sit dit in die grond, is dit niks anders as 'n heenwysing na die begrafnis van Christus nie. Maar dis ook die volgende fees wat in werking kom en is die fees van die ongesuurde brode. Dis daar waar hulle die saad in die grond sit, sodat dit kan lewe. Maar het moet plaasvind binne 24 uur. Precies op die tyd van die volgende fees wat sou plaasvind, fees van die ongesuurde brode. Die ginekoloog gaan toe verder. En hy verduidelik nog iets, hy sê, en van daar af begin hier die selletjie beweeg. En hy het tussen 3 dae en 6 dae wat hy moet beweeg, totdat hy kom en kom vas heg daar aan die placenta. En die oomblik toe die ginekoloog dit sê, toe sê Zola Levit, dit kan nie waar wees nie, is die volgende fees. Op dieselfde manier, op dieselfde dag, en is die fees van die beweegoffer. Hierdie selletjie beweeg nou af, tot by die placenta, dis die beweegoffer. Dit moet plaasvind, dit kan nie plaasvind binne 2 dae nie, dit kan slegs plaasvind na 3 dae. In die fees is dit niks anders as die opstanding van Jesus Christus uit die dood uit nie. Toe hy opstaan, weet wat doen hulle? Hulle vat die eersteling gerf en hulle beweeg dit voor die Here. Dis hoe die derde fees se betekenis en belewenis is. Beweeg die eersteling gerf. Bybel sê dat Jesus Christus is die eersteling wat opgestaan het uit die dood. 1 Korintiërs 15. Hy vervul die fees. En het word waar in my en jou lewe, want dis waar daai klein eierstelletjie wat nou bevrug is, beweeg en hy gaan tot by die moeder se placenta, heg daaraan vas en hy lewe. Hy leef. Kan dit waar wees? Die eerste 3 feeste het 'n werklikheid in jou eie lewe geword. Nog voor jy gebore is. Wat van die ander feeste? Die ginekoloog vertel toe verder. En sê wel, hierdie klein babietjie gaan, daar is die vervulling in die fees, die eersteling fees, hierdie klein babietjie gaan nou groei. Ek weet nie hoe lyk daai prentjie vir jou nie, lyk dalk meer na parafisie, dalk 'n klein olifantjie, vir my meer na klein kangaroekie, maar hierdie klein embryootjie gaan nou in hierdie moeder se skoot vorm en die ginekoloog sê, ons almal gaan nou tel vanaf hierdie oomblik presies 7 weke. Op die 7de week, 50 dae na sy ontvangenis, dan word hierdie klein fetusie 'n embryo. Jy sien, hierdie klein dingetjie wat hier in die ma se moederskoot is, gaan besig wees om te verander. Hy verander en presies op 7 weke, 7 maal 7 dae, 50 dae, dis 49, hulle sê altyd plus 1, presies 50 dae later, is dit nie meer 'n embryo nie, maar 'n fetus. Op hierdie oomblik, is daai babietjie volmaak gevorm. Hy het elke iets in hom wat hy moet hê. Sy oortjies, sy oogies, elke orgaan is binne in hom en funksioneer. Volmaakte klein babietjie, presies 50 dae. Wat beteken dit? Die oomblik toe Zola daarna luister, toe sê hy, kan dit waar wees? Dis die volgende fees. Jy sien, dit was toe Israel na die eerste paasfees uit Egypte uitbeweeg en hulle was letterlik 'n mop gewees. 'N Klomp slawe wat weggekom het. Hulle kom by die berg Sinaï aan, op die 50ste dag daal die Here neer en hy sê, julle word nou nie meer slawe nie,
maar een koninklijke priesterdom. Ik wens ek het om tijd om daar te praten, sal nog een uur wees. Precies wat ons in het Nieuwe Testament is, is wat God aangebied het vir Israël in die Oude Testament. En wat toe gebeur het is, hierdie mense is nie meer daar klomp slawe nie, hulle is vir die eerste keer een volk van die Here. Wat gebeur op Pinksterdag, toe die Heilige Gees uitgestort was? Gaan kyk na die disciples voor die tyd. Hulle was net kinders van die Here, maar daai dag toe ontstaan die kerk. En die Heilige Gees kom woord binnen in hulle. Hoekom juist op die 50ste dag? Hoekom juist in die moederse skoot, na 7 weke, word die klein fetusie een embryo? En hy is een volmaakte klein mensie, net soos op die 50ste dag, die kerk ontstaan het, en vervulling gekom het hierdie fees. En dan sê die gynekoloog, is daar een wachttijdperk van 3 maanden, kan jy het geloof? Wat gebeur in die 3 maanden? Die babiekie groei. Dis al wat gebeur. Die klein babiekie groei, kry niks by nie, hy word net groter. En enige gynekoloog gaan vir jou vertel, die volgende gebeurtenis is raai wanneer? Op die 7de maand, die 1ste dag. En hy gynekoloog verduidelik vir Zola en sê, precies op die 7de maand, 1ste dag, gebeur iets baie interessant. Hierdie babiek het nou groot geword, gegroei, en op die dag kry hy sy gehoor. Weet julle dat ons het allemaal ons gehoor op diezelfde dag gekry? 7de maand, 1ste dag. Daai oomblik gaan jou gehoor oop, en jy kan van buitenkant af klap, en die babiekie gaan reageer van binnenkant af. So julle ouers wat vir julle kinders muziek gespeel het voor die tyd, hulle kon het nie hoor tot op die 7de maand, 1ste dag nie. En van toe af toe hoor hulle die mooie muziek wat jy speel vir hulle, en vir die 1ste keer toe kon hulle reageer. Dit is interessant. In die oomblik toe daar die gynekoloog dit sê, toe sê Zola, kan het waar wees? Dit is die volgende fees. Dit is die fees van die blaas van die bassyne. Wat gaan gebeur wanneer die bassyn blaas? Ons gaan reageer, die kinders van God, en ons gaan opgeneem word, die Bybel noem die wegraping. En die volgende fees kom in vervulling, precies op die dag wat die Bybel sê, die volgende fees plaasvind. En kan jy vir jouself indink, die gynekoloog gaan aan, en sê, wel, net daarna van die volgende ding plaas, op die 10de van die 7de maand, wauw, verander die baba se bloed. Dit verander van fetus bloed na mense bloed toe. Precies op daai dag. Daar vind 'n verskriklike verandering plaas in die oomblik toe hy dit sê, sê, maar dit is die volgende fees, dit is Yom Kippur. Dis die fees, wanneer die hoëpriester die bloed binnen in die allerheiligste sou indra, en die mense sou vergifnis kry en lewe. En wat 'n ontdekking, hy staan daar om te sê, Here, wat kan het waar wees? Hoëpriester dra die bloed in, ek wens ek het tyd gehad of jy het vertel wat gebeur hier, hy besprinkel die bloed 7 keer op die grond, 7 keer op die ark, ek wens ek het tyd gehad, dit sal nog 2 ure vat. Wat gebeur in 'n baba? Daar kom die bloed van die ma af, kyk gou oomlik, daar kom die bloed van die ma af, saam met suurstof. Dit kom tot daar,
en die bloed stop. Je hebt geen bloed van je ma in jou. Dit wordt hier omgezet eerst naar fetus bloed toe. Tot op die 7e maand, 10e dag, dan gebeurt iets met die bloed. Even skierlik krijg jij hemoglobien bij. Hemoglobien maakt dat jij aan die buitenkant van ma se baarmoeder kan leven en jy haal asem en die suurstof wordt ingeneem in jouw bloed in. So jy kan nie leven sonder hierdie verandering nie, en die hele verandering is niks anders as hemoglobien wat bykom en jou selletjie verander en jy lewe nie net tot op die dag van die fees nie, maar die hele betekenis van die fees word vervul binne in jou. Wel, sê die gynekoloog, as dit plaasgevind het, vind dan nog iets plaas. En dit vind plaas en dadelijk weet Zola die volgende fees. Wat plaas vind op die 15e van die 7e maand, dis die loofhitte fees, waar hulle sou buitenkant gaan en hulle sou die hitte opslaan, opmaak met vruchten, en die wonderlikste fees daar buitenkant vier. Dit moet buitenkant wees, nie in hulle huis nie. En daar verduidelik die gynekoloog precies op die 15e van die 7e maand verander die babiekie se longe. Dis dan wanneer daar groot omskakeling kan kom sodat hierdie babiekie aan die buitenkant van ma se baarmoeder kan asemhaal en kan lewe. Maas wat dier hierdie proces was om te wachten voor die geboorte van jou kind, het die gynekoloog gesê, ons wacht op, is het 32, 33 weke, maar voor die tijd het ons probleme. Met jou kindkiese, longe, weet ook om het hulle het so gesê, hulle wacht vir die 7e maand, 15e dag, wanneer die omskakeling sou kom, en die klein babiekie sou longe, precies op die tijd, wat die fees, die groot fees, sou plaasvind van die loofhitte. Ja, net voor jy dink ons is klaar, ons is deur 7 feeste, kan jy achterkom, dan kom ek help jou gauw. Weet jy, daar is nog een fees? Wat is die ander feeste naam? Wie is die volgende feeste naam? Iemand help my? Chanukka. Dat de feest bijgekom. Daai feest van Chanukka het bijgekom in die tijd van die Maccabees, en het het gebeur so 165 voor Christus met die toewijding van die tempel. Een wonderwerk het plaasgevind waar hulle die Chanukka lamp opgesteek het. Dis hoe die Chanukka lamp lyk. Ek wou ene saam gebring het uit 9 kersen en nie 7 nie. Het is baie interessant die Chanukka lamp, ons gaan die bykie een aand net soveel vinnig noem wat het beteken. En wanneer jy daar die lamp aansteek, steek jy een vir een aan. Dit was 8 dae van wonderwerke wat sou plaasvind. En raai wat gebeur. Die volgende fees, die Chanukka fees, vind plaas precies 280 dae na ontvangen, 280 dae in die jaar in, na Paasfees. Dit vind precies plaas 9 maande, 10 dae, 9 maande, 10 dae na ontvangenis, is precies die dag van geboorte. Precies in een moederse maag, 280 dae is die babiekie binnenkant. Precies 9 maande, 10 dae, precies op die dag van Chanukka, is die dag van die ligte. Hoeveel vier hulle hierdie fees? Dis die fees van ligte. Dis een fees van verskriklike groot blydskap. En is die fees van die wonderwerk wat God gedoen het, toe een vlammiekie
wat met een klein bykie olie een dag moest brand, 8 dae lang gebrand het. Daarom vier hulle hierdie feest 8 dae lang. Net as jy dink ons is klaar met die boodskap, raai wat? Het is precies wat plaasvind. Deel van die feest van Hanukka en van een mense geboorte, wat gebeur 8 dae na een klein Joodse seentjie gebore is? Besnijdenis, en dis precies toe hulle die tempel toegewy het aan die Here. Toewijding. En is precies wat gebeur met besnijdenis. Hulle so daai kind toewy aan die Here precies op die 8ste dag. Wat ek vir jou vra is, dink jy hierdie goeders is per toeval? Of dink jy dat 'n groot Skepper het ons gemaak? Dat 'n groot Skepper jou beplan het tot in die fynste detail. Jou gemaak het op die wonderlikste manier. Hierdie boodskap vertel vir my dat my lewe is een fantastiese wonderwerk. Dat 'n groot almagtige God, 'n intelligente wese my gemaak het. Spesifiek gemaak het. En die volgende ding wat ek wil hê moet ontdek is, tot die oomblik wat jy gebore is, het jy elke een van hierdie feeste alreeds gehou. Tot op die dag en vir die precieze manier waarop dit sou plaasvind. Die oomblik toe jy gebore is, het jy 7 feeste klaar gevier. Jy het nie eens geweet nie. Hier is my vraag. As jy 7 feeste tot op die dag van jou geboorte, die 8ste feest kom die dag toe jy gebore is, nie? Gevier het. In Levitikus 23 het in jou lewe 'n werklikheid geword toe jy gebore is. Was dit nie Vader se plan dat jy dit sal vier die res van jou lewe nie? Verstaan jy? So as jy tot op hierdie stadium gesê het, ag, wat het ons met die feeste te doen? Vandag het jou verstand, jou gemoed, jou gedagtes verander. Reg? Vandag het jy iets ontdek. Daai feest het alles met my te doen. Het is op my van toepassing. Wat jy so pas ontdek is, wow, met ander woorde, ek moet 7 feeste vier. Ek word nie weer 'n Jood nie, naas nie 'n kans nie. Maar dis Godse feeste wat deel word van my lewe en al waarmee ek besig is, I'm busy with a rehearsal. Ek's besig om 'n oefening te doen. Die eerste 4 vertel vir my wat het gebeur met Christus se eerste koms. Die laaste 3 vertel vir my wat gebeur met die wederkoms. Ek wil hê jy moet teruggaan na jou huis toe vanmiddag en vir die Here gaan sê, ek het iets ontdek soos ek in my lewe nog nie ontdek het. Ek verstaan nou wat 'n wonderwerk my lewe was die dag toe ek deur U geskep is. En vir die res van my lewe besef ek my lewe behoort aan U, my tye is U se. Vir die res van my lewe gaan ek U begin vertrou, Here. Daar's vasgestelde tye van God, so ook in my lewe. Ek vier hierdie feeste en ek maak 'n deel van my lewe vir die res van my bestaan. Want is van toepassing op my. Ek herdenk die geskiedenis, die eerste koms, ek kyk uit na die wederkoms. Jy het iets geleer vandag. Ek maak die volgende uitnodiging. Vanaand, dan gaan ons die sedermaal vier. En jy gesels met mevrou Annette, om te hoor of daar nog 'n plekje is, as jy nie plek bespreek het nie. En dan gaan jylle weer eens dinge hoor, so jylle nog nooit gehoor het nie. Dis paasfeest, en die feest wat Jesus gevier het, tydens paasfeest, van ons vir jylle wys.
Jy gaan Pasfees verstaan, so jy nog nooit Pasfees verstaan het. En hier is een paar dienste wat dan voorlê, wat ons bykie vir jou gaan vertel, die vervulling van hierdie feeste en wat dit alles beteken in fijn detail, tot by dinsdag aan. So ons nooi jou na die Pinkster, kort Pinkster reeks, laat het vir jou in jou gemoed sal oopbreek en jy dit gaan verstaan. Tweede uitnodiging. As ons Israel toe gaan, gaan saam met ons. Volgende jaar het ons weer een afspraak, weer een toer Israel toe, om ontdek die dieptes van die Heerese woord en hoe fantastisch dit is, is nooi jou om saam Israel toe. Derde ding wat ek vir jou wil vraag, begin jou leven omskakel na Godse plan. Hoe ons moet leven, wat moet deel word van my leven, gaan sê vir die Heere, Heere, my leven moet in lijn kom met die planne van God. Van die planne van my hart en my leven, vir die rest van my bestaan, dis hoe ek wil leven. Kom ons gaan net een gebed saam doen. Vader, ek bid dat u werkelijk diep openbarings in ons eie hart van u self sal gee, dat ek u sal beleef en sal besef wie u is soos nog nooit nie. Ek bid, Heere, dat u vir elke kind van die Heere die diepe gebrokenheid in hulle hart sal gee, net vir u te sê, Heere, u is my Skepper God. U kan ek vertrou vir alles in my leven. Ek bid, Heere Jesus, dat ons sal in ons leven feesvier, om te vertel van die komst na hierdie aarde en van die wederkomst. En dankie dat het deel sal wees van ons hele denkwijse, manier van leven, en dat het ons absoluut ons hele bestaan sal word. Dankie, doen dit in Jesus naam. Amen.